Goeiemôre liewe vriende, hierdie eerskomende Sondag wil ek so 'n bietjie met jou gesels oor die Psalmdigter se woorde in Psalm 118 vers 22 waar hy sê die steen wat deur die bouers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Nou Jesus het tydens sy bediening op aarde heelwat verwys na bouwerk en fondasies en ons ken tog die gelykenis van die huis wat op sand en op rots gebou is, maar in Matteus 21 kom owerpriesters en ouderlinge na hom toe en hulle vra vir hom: "Here, in wie se naam doen u al hierdie dinge?" En dan vertel Jesus vir hulle twee gelykenisse, die gelykenis van die twee broers en die gelykenis van die landbouers, en daarin verwys Jesus ook na die psalmdigter se woorde, die steen wat deur die bouers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Kom luister hierdie Sondag, wat het Jesus bedoel daarmee en wat beteken dit om te bou op die hoeksteen wie Jesus Christus is? Sien uit om met jou te praat.